Nou kom ons gaan vanaand lees uit Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Hebreërs 4 vers 14 tot 16. Luister baie mooi. Hy sê terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deur gegaan het, namelijk Jesus, die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Die 83 vertaling vertaal ook mooi, hy sê, laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Laat ons vashou aan die geloof wat ons bely. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van die genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind op die regte tyd gehelp te word. Hierdie twee aande word spesifiek gefokus op die kwestie van gebed en my gebed is dat die Here hierdie woord sal gebruik vanaand om jou te bemoedig, aan te spoor en met vrymoedigheid na God se troon van genade te kom. Kom ons bid 'n oomblik saam. Here, dankie vir hierdie oomblik. Dankie vir hierdie kosbare mense wat hierdie uur eenkant gesit het om in die plek van aanbidding by mekaar te kom as kerk, as gelowiges. En ag Here, ek wil my net onvoorwaardelik tot u beskikking stel as u dienskneg om my broers en susters vanaand tot seën te wees. Mag die woorde wat ek spreek, deur die Heilige Gees geïnspireer word. En mag die Gees self in ons midde vanaand soewerein werk. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou ons almal weet dat Jesus is ons hoëpriester. Maar hy sê nie hier net hy is ons hoëpriester nie. Hy sê hy is ons groot hoëpriester. Dis die enigste groot hoëpriester wat daar is. In die Ou Testament was daar hoëpriesters, maar Jesus was die enigste groot hoëpriester. En ek wil nie vanaand daarby te veel stilstaan nie, want dan gaan ek te veel tyd opneem. Hierdie gedeelte wat ek vir jou gelees het, is seker een van die mooiste, vertroostende en bemoedigendste gedeeltes in die Bybel. Laat ons met vrymoedigheid gaan. Omdat ons 'n groot hoëpriester het, wat die hemele deur gegaan het. En ek wil nie daar is baie oor te sê, ek gaan nie nou daaroor praat nie. Maar kom by die vers die, wat sê, laat ons dan die belydenis vashou. Anders, laat ons die geloof wat ons bely vashou. Judas praat van die geloof wat eenmaal aan die heiliges oorgelewer is. Ons leef in 'n tyd wat binne in die kerk, en veral sommige kerke meer as andere, die geloof wat vir 20 eeue lang deel van die kerkse belydenis was, met eens as oudmodies, ongeldig, irrelevant verklaar word. En hier maan Paulus, of die Hebreërskrywer in elk geval, maan hy ons om aan die belydenis van ons geloof vas te hou. En dan gee hy die rede in vers 15. Hy sê, want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie. En ek wil net 'n paar oomblikke stilstaan by die woordjie swakhede. Ons hoëpriester, sê hy, het met ons swakhede medelee. Nou die woord swakheid hier, ook in die grondtaal, word duidelik onderskei van moedswillige sondes. Hy sê nie dat hy het medelee met ons moedswillige sondes nie. Hy sê hy het medelee met ons swakhede. 'N swakheid as sodanig. En ek wonder, ek wil nie waag om te vra wie het nie 'n swakheid nie, want daar is 'n paar volmaakte mense seker op aarde en ek weet of jy van hulle dalk vanaand hier is nie, maar ek dink daar is weinig van ons, indien enige, wat kan sê ek het nie 'n swakheid nie. Maar 'n swakheid as sodanig is nie 'n sonde nie. 'N swakheid is nie 'n sonde nie. Dis wanneer jy in die area van jou swakheid meegevoer word, versoek word en jy toegee aan dit, wat dit sonde word. Jesus
het met ons swakhede medelee. Letterlijk in die grond al staan daar, hy voel saam met ons. Hy lei saam met ons. Nou, ons kan nie dink aan Jesus as een wat swakhede gehad het nie. Hy is die seun van God, hy is die seun van die mens, hy is volmaak, hy was sondeloos, alhoewel hy was ook versoek, maar hy het nie aan die versoek moes toegegee nie. En ek dink daar was toch tye wat hy in sy eie definisie swak gevoel het. Ek dink nie dis sonder rede dat hy in Getsemane sy drie naaste disciples saam met hom gevat het. Johan het inhoop terloofs aan haar verwijs. Drie disciples saam met hom gevat om saam met hom te bid in sy uur van krisis. Hy het ongelukkig geslaap, hy het alles gemis. Maar daar was hy in sy eie goddelike dimensie as seun van God, het op 'n punt gekom waar sy menselike natuur gerebelleer het amper teen hierdie verskrikke pad, en hy gesê het, as het moontlik is, laat hierdie beker op my verby gaan. Hy sou dit natuurlik nooit gedoen het nie. Hy sê, laat u wil geskied nie, my wil nie. En dit is hoekom hy sê, hy het medelee met ons. Hebreërs 5 wat praat van Jesus, wat hy het gehoorsaamheid geleer uit wat hy geluid. Teken hy was ongehoorsaam nie. Maar hy het geleer, as seun van die mens, gehoorsaamheid geleer uit wat hy gelei het. Ons allemaal, my broers en susters, denk ek, ken ons eie swakhede. Party van ons het meer, ander het minder. Ons ken allemaal tye en omstandighede wanneer ons swak is. Niemand is altyd sterk nie. So vir gesê het, selfs Jesus het by 'n spesifieke punt, jy weet, altyd was hy daar vir die ander. Daar vir ander wat swak is, wat siek is, wat sondig is. Maar in Getsemane het hy behoefte gehad dat ander by hom sal wees. Sy disciples by hom sal wees, om saam met hom te bid in sy uur van beproewing. Daarom sê ek, ons is nie altyd sterk nie. As ek praat van swakhede, dan verwys ek na dinge, ek sê weer, 'n swakheid as sodanig is nie 'n sonde nie. Maar ek verwys na dinge waarmee ons somtyds sukkel. Dit kan 'n wye spektrum van dinge wees in ons lewe. Sukkel met jou humeur. Sukkel met een of ander negatiewe emosie. Sukkel om in sekere omstandighede die beeld van Jesus uit te dra. Ek dink aan die dinge waarin ons soms faal, waar jy voel jy het misluk, jy het gefaal. Petrus het so gevoel toe Jesus saam kyk naar die haan die derde keer gekraai het en hy uitgegaan het en bitterlik geween het. Ja, inderdaad, Petrus, die meest prominentste van die disciples, sy naam word die meeste van al die disciples genoem, leier in die vroeë kerk. Hy het 'n hele paar swakhede gehad. Onder andere sy baie keer onbeheerste impulsiwiteit. Vinnig beloftes maak, al sou almal die verloon, ek sal nie. So hy het heel wat swakhede gehad. Dinge waarin hy ook gefaal het. Ek dink aan swakhede as die dinge waartoe ons, kan ek het waag om te sê, een soort van 'n ingebore geneigtheid het. Sielkunde praat van iemand is gepredisponeer. Dr. Gries sal baie meer daarvan weet. Sommige mense word gebore met 'n groter geneigtheid om aan dinge verslaaf te raak. Of het alkohol is, of dwelms, of rook, of aan eet, of wat ook al, daar is 'n ingebore geneigtheid, maar dit beteken nie as iemand met daai geneigtheid gebore is, jy moet dit doen nie, of jy moet so word nie, of jy moet verslaaf raak nie. Dit is nog steeds my verantwoordelikheid om ja of nee te sê daarvoor, maar dit is 'n swakheid. Weet nie of jy dit kan praat van 'n genetiese swakheid nie, maar dit is 'n geneigtheid waarmee jy, iemand het nie vir jou geleer nie, is net daar in jou. Hebreërskrywer sê, hy het medelee met ons swakhede. Wonderlike nuus om dit te hoor. As sekere areas in ons lewens waarin ons
meer vatbaar is vir versoekings. Als betuie dinge wat vir sommige mense glad nie 'n versoeking sal wees, vir ander is dit 'n dodelike versoeking. En nou praat ek nie net van chocolates en roomys nie. Ek dink jy verstaan. In ons tyd, met lae morele standaarde, verval van ethiese norme, die internet wat oop is vir almal, is daar sommige mense wat makkeliker val, wat meer geneig is tot sekere sondes. En ek dink aan meer as net immoraliteit. En daar kan jy in jou eie lewe, en daar, nie daar nie, ons moet in ons eie lewe dit raak sien as dit daar is. Daar is areas in die lewe waar ek nie gaan nie. Daar is dinge wat ek nie aan wil dink, as die gedagte by my opkom, dan weerstaan ek het onmiddellik. Dan sê ek vir die duivels wat Jesus vir hom gesê het op die berg van versoeking, trap Satan. Die blye boodskap vertaal het so mooi, ek dink, of die nuwe lewende vertaling, trap Satan. Daar is situasies, daar is plekke, daar is dinge waarna ek kan kyk, en ek weet as ek daarna kyk, dan gaan ek waarskynlik meegevoer word, gaan ek ingetrek word, en die een ding lei na die ander ding. So ek het oor die jare al hoe meer, op hierdie stadium meer as ooit in my lewe, is daar sekere areas wat ek nie gaan nie, daar sekere goed wat ek nie doen nie, daar is plekke wat ek nie gaan nie, dinge wat ek nie lees nie. Want ek besef daar is dalk 'n swakheid in my lewe, en dis op daai swakheid waar die vijand fokus, is daar waar hy sy pijle rig, hy weet waar jy swak is, en is dom my broer en sister, om as jy weet, jy het 'n swakheid in een of ander area, of meer as een, om knaand in daai rigting te beweeg, want dan is dit nie meer 'n swakheid, dan word dit 'n moedswillige sonde, jy kies dit. En Paulus praat, in Romeine praat hy baie van die, of duidelik van die dinge, is die dinge wat ek nie wil doen nie, my sondige natuur, my menslike natuur, ons weet in principe is het gekruisig saam met Jesus, maar so dikwels dan steek die ou mens weer sy kop uit, en die versoeking kom weer, en die swakheid kom weer na vore, dan moet jy nie maar net sê, ach, ek is maar net 'n mens nie, of ons allemaal doen het maar nie, nee, jou en my voorbeeld is nie maar net, daar is nog, ek is maar net 'n mens nie, ons voorbeeld is die mens, Jesus Christus, en daarom moet jy, hoor my vanavond, ook as jy gaan bid vanavond, in die rest van jou leven, het is belangrik om die swak areas in jou leven, waar jy faal, waar jy meer kwetsbaar is, waar jy meer broos is, dat jy daar die areas leer ken, en as jy sien dinge lei in daai richting, of die geneigtheid, of die behoefte, of wat ook al kom op vir daai spesifieke versoeking in jou leven, weerstaan dit, Jesus het medelee met jou swakhede, maar hy sê nie, hy het medelee met jou moedswillige sondes, of myne nie. Van die grootste mense in die Bybel, Jesus spesifiseer, en sonder Johannes die Doper, dit is die grootste wat ooit 'n vrou gebore is, hy het swak geraak, in die gevangenis daar by die dooie see toe, net voordat die Herodes hom onthoof het, stuur die twee disciples na Jesus, sê, is u regtig die een wat moes kom? Of moet ons die ander een verwag? In die gevangenis en verdrukking en moeilike omstandighede, was hy swak. Vertrou sy disciples om in daai tyd bygestaan. Nie soos Jesus' disciples wat hy weggehardloop het, toe hy gevang word in Getsemane nie. En dis so mooi die woord, hy sê, hy het medelee met ons swakhede. So ek vir jou gesê, die woord medelee in die grond taal beteken om letterlik om saam te lei. Hy sê, Jesus, ons groot hoëpriester, lei saam met ons in ons swakhede. Die skrywer van hierdie brief wil geen twyfel laat dat Christus die volle aanval van die bose moes verduur het. Hy sê, hy is in alle opsigte versoek, net soos ons. Woord versoek kan ook betaal word met beproef of getoets. As het van die duivel afkom, is dit 'n versoeking. As van God afkom, is dit 'n toets of 'n beproeving. Maar God kan baie keer die duivelse versoeking gebruik as 'n beproeving. Duivelse versoeking gebruik as 'n toets. En Jesus sê,
is net soos ons versoek. Maar onthou toch, een versoeking as sodanig is nie een sonde nie. Jy het nie gesondig as jy versoek raak nie. Dis wanneer jy, of ek toegee aan die versoeking, dan is het een sonde, dan word het een sonde. En Jakobus sê, hy druk in sy eerste brief, een hoofstuk van sy brief, hy sê, niemand moet as hy versoek word, sê, ek word deur God versoek nie, want God versoek niemand. Satan versoek ons. Alhoewel, God kan die versoeking wel gebruik as een toets vir jou. Jesus versoek deur die duivel, maar hy het elke keer die versoeking of toets geslaag. Hy het nooit gefaal nie. Hy het nooit die toets gedruip wat na sy kant toe gekom het nie. Nooit. Ek kan het nie sê nie. Ek dink nie jy kan het sê nie. Ons dryp partykeer keer toetse. Ons faal partykeer keer versoekings. En ek wil het duidelik sê, my broerster, die story wat die mens dikwels hoor in die buitenlewe, versoeking is daar om voor te val, is nie waar nie. Een kind van God, enige mens, maar van alle kind van God, kan die kracht van die Heilige Gees, ook in die areas van jou swakheid, ook in die oomblikke van jou swakheid, kan jy een versoeking weerstaan. Maar jou probleem is, as jy toegee aan die versoeking, word het makkelijker vir die volgende keer toegee, verder, jy kom op een punt waar jy uiteindelik een binding van die vijand in jou leven het. En dan is het moeilik om alleen los te kom. Dan kost het een radikale geestelike therapie. Tyke kan een vastheid of een kris in jou leven jou help. Tyke moet jy na iemand toe gaan wat jou kan bedien. Voor die beste is, moenie na jou areas van swakheid beweeg, want as jy eerst daar kom en het eerst eenmaal een greep op jou gekry, gaan na die greep al sterker word. Christus het die volle aanval van die bose verduur, maar hy het nooit gesondig nie. Hy het al sy versoekings, al sy toetse geslaag. Nou ten besluite, die hoogtepunt, vers 16, omdat dit die realiteit is, dis die scenario, ons het een groot hoëpriester, hy het die hemel deurgegaan, hy het ons swakhede met die leie, hy kyk nie op ons neer nie, hy tart ons nie, hy vermy ons nie, hy het ons swakhede leie hy saam, hy sê daarom, laat ons dan met vrymoedigheid, die Engels vertaald met boldness, al het jy swakhede, en al het jy partykeer gefaal, al het jy van die toetse gedruip, hy sê, omdat Jesus die hemel deurgegaan het, hy was nie alleen die groot hoëpriester, hy was ook die finale offerlam, daarom word hy die groot hoëpriester genoem, hy sê, laat ons dan met vrymoedigheid, dit laat my, die woord boldness vooral, wil vir my sê, dit beteken nie, ons moet so skoorvoetend na die Here toe gaan nie. Onseker, huiverig nie. Trouwens, jy weet, as hy so mooi is, as daar die vriend, wat op sy middernacht by sy vriend gaan aanklop vir 3 brode, wat ons sê, dit is baie onbedagsaam, dat Jesus daar jou aanprys. Hy sê, het, as gevolg van sy vastberadenheid, het hy, ten spuite van middernacht, het hy, omdat hy sy vriend is, het hy van hom gekry, sê, en jylle, as jylle bid sal vir jylle gegeef word, as jylle soek sal opgemaak, as jylle vind, as jylle klop sal opgemaak word, nie skoorvoetend nie, met vrymoedigheid, na die troon van genade, hoor mooi hierdie, die heiligste plek, die hoogste gesag, die setel van gesag, vir ons as gelowiges, word die troon van genade genoem. En vir die wat op grond van Christus sy versoeningswerk na God toe gaan, is het nie 'n oordeelstroon nie. Ek en jy gaan nooit voor 'n oordeelstroon verskyn nie. Ons gaan wel beoordeel word volgens ons werke en ons gaan loon ontval volgens ons werke, maar het gaan nie jou in die hemel laat kom of nie in die hemel laat kom. Vir die gelowige is daar nie 'n oordeelstroon, 'n wit troon wat wag nie. Vir die gelowige is daar 'n genade troon. Dit maak al die verskil. 'N genade troon. Weet ek dink aan die Ou Testament, hoe God hom openbaar het aan sy volk op Sinaï. Dit was 'n verskriklike story. Dit was aardskudding en wolke en vuur en nie. Niemand kon naby die berg kom nie.
Of ek dink aan die allerheiligste van die tempel. Net die hoë priester kon eenmaal 'n jaar, net eenmaal 'n jaar met die bloed van 'n lammetjie daar ingaan en dit sprinkel op die ark met die versoendeksel op. Maar is anders met die troon waarna ek en jy gaan. Hy sê die genade van God, nie sy oordeel nie, nie sy toorn nie, maar sy genade stroom uit hierdie troon uit. Jy weet, in enige land kan net die hoogste gesag kan veroordeeldes begenadig. As ons by die troon van genade kom, het ons by die hoogste gesag in die univers gekom. Wat 'n geleentheid, wat 'n genade. En die rede waarom ons hierdie troon na hom toe wil en moet gaan, sê hy, sodat ons barmhartigheid kan kry en genade mag vind op die regte tyd gehelp te word. Dis vir my so ongelooflik mooi. Broers en susters, ek weet nie van jou nie, maar daar is tye in my lewe wat ek voel, Here, ek het niks meer nodig as net die barmhartigheid nie. Net die genade. Gister bel my skoonsister, die foon op speakerphone, haar man, enkele jaar ouer as ek, hy het diabetes, een been is jaar of twee gelede afgesit, tweede been begin ook nou gangreen kry. Sy sê, hy heel dag en nacht van die pijn, niks wat hulle vir hom gee help nie. Al twee bene, spookpijne, rechte pijne, hy sê, dit is onuithoudbaar. Hy het al met ons gepraat oor die kwestie van euthanasia. En jy kry meer begrip en deernis vir daai begrip, as jy met iemand so te maak het, wat dag en, hy is een fors man, een sterk man, een thaiseen gewees, sy hele lewe deur. Hy huil dag en nacht van die pijn. En ons bid vir hom oor die voor, en ek myself denk, Here, wat bid ek? Natuurlijk, ons geloof God kan hom genees, maar ons sê vir as, nie allemaal word gesond hier nie, betu, kry is die volmaakte geneesing as hy huis toe gaan. Wat kan jy dan meer bid, sê Here, toon het barmhartigheid. Geen het genade, Here. Ek weet nie wat het vir hom inhou, wat jy vir hom kan of wil of moet gee nie. Maar Here, barmhartigheid. Jy weet die oomblik as jy van barmhartigheid praat, dan jy niks in jou sak nie, jy het niks in jou hand nie. Ryk man, kom nie by jou motorhandelaar sit, waar hy 'n kar of 'n bakkie wil koop, en sê, meneer, ek vraag vir barmhartigheid nie, ek het niks om te gee nie. Nee, as jy van barmhartigheid praat, het jy niks om te gee nie. Jy kan net staat maak op die genade van die een wat hom oor jou kan en wil ontferm. Dis wat ons die eerste nodig het, elke een van ons. So vanavond vir jou mag vraag, wat het jy nodig? Het jy miskien die hele lys van goeders? Maar ek wil sê, die eerste ding wat elke een van ons nodig het, is barmhartigheid en genade. Dis die eerste ding, en is die ding wat ons die meeste nodig het, is barmhartigheid en genade. En nou sê, laat ons met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan vind, op die regte tyd gehelp te word. Vir my is dit 'n baie spesiale woord. As hy sê op die regte tyd. God se tyd is nie altyd ons tyd nie. Maria en Martha het Jesus verwyd. Hy was 4 dae laat. Maar hy liedjie lui so mooi, hy sê, even when he's 4 days late, he's still on time. Beteken dit ons, jy is te laat, Here. Jy moes sal gedoen het, jy moes gister al gebeur het. Maar vertrou God. Engel sê, timely, op die regte tyd. Vertrou God se tydsoordeel. Laat ons met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan. Want hy wat daar sit het, medelee met ons swakhede. En as ons met vrymoedigheid gaan, sal ons genade vind en barmhartigheid verkry, op die regte tyd gehelp te word. My broers en susters, ek wonder wie van ons wat hier sit vanavond, het behoefte en het nodig vanavond om daardie gebed te bid. Here, ek kom met my swakheid, my swakhede, na u toe. En ek weet, Here, u gaan nie my snaaks aankyk nie, want u is in alle opsigte versoek, net soos ons. En ek besef, Here, al het ek gefaal,
Jy het nooit gefaal nie, maar jy het medelee, jy verstaan. Jy verstaan dat ons vlees is, dat ons gebroken is, dat ons te maak het met die sondige natuur. Maar ek kom met vrymoedigheid, nie skoorvoetend nie, sodat ek barmhartigheid kan verkry en genade mag vind. Kom ons buig 'n paar oomblik ons hoofd in gebed. Halleluja. Halleluja, Heere God. Dankie dat ons so God het. Daar is nie nog so God nie. God wat mens geword het. Om ten volle te verstaan. Die pad te geloop wat ons geloop het. Het verstaan wat het is om versoek te word deur die duivel so ernstig dat die hoofdemoon Satan u persoonlik op versoek het en die mees ongelooflikste aanbiedinge gemaak het. U verstaan dit. U verstaan as ons stoei en worstel met ons eie swakhede. Heere, vanavond het u deur die woord in die gees ons gepraat en ons gewaarsku. U het medelee met ons swakhede. Nie met ons moedwillige sondes nie. En ons wil nie so groot hoë priester se offer te vergeefs laat wees nie. Ons wil u nie teleurstel nie, Here. Ons wil na u toe kom met ons swakhede. En sê, Here, dankie dat ons kan kom kniel, kom buig voor die een wat verstaan. Nie wat ons kan help. Laat ons dan met vrymoedigheid naar die troon van genade gaan. Laat ons ingaan deur die bloed van Jezus en die heiligdom van God. Dankie, Here, dat u daardie pad oopgemaak het. En ek wil bid, Here, dat u vanaand dit vir mense sal doen, dat hulle sal uitstap en sal weet, ek was by die genade troon, nie by 'n oordeelstroon. Here, daardie genade troon is vanaand beskikbaar vir die swakste onder ons. Toegang tot daardie genade troon is beskikbaar vir die slegste, vir die sondigste onder ons. Want nou is dit nog 'n genade troon. Here, laat ons dit aangryp voor die deur toemaak en die genade troon 'n oordeelstroon word. Vir ons wat kom, bewend en swak, sal ons een vind wat met ons medelee het en wat genade het en barmhartigheid. En Heer, ons weet, u rantsoeneer nie u genade nie. U is 'n genade magnaat. U boer met barmhartigheid. U het oorvloed daarvan. Daar's genade op genade. Terwyl ons so in gebed verkeer is, as jy vanaand behoefte het, om hier na vore te kom en op die mat te kom kniel. Ek gaan jy nie uitvra oor jou saak nie, waaroor jy wil bid nie. Miskien vir jouself, miskien vir iemand anderste, miskien vir 'n spesifieke krisis. Dan wil ek jou regtig nou ons 'n paar minute oor. Kom kniel hier voor op die mat, as jy vanaand ervaar die Here het met jou gepraat. En jy het vanaand dinge wat jy wil uitsorteer. Jy wil nie gaan probeer jouself verdedig voor die wit troon nie. Jy wil vanaand kom en sê, Here, hier is ek. My hande is leeg. Ek het niks om in ruil te gee nie. Net barmhartigheid en genade is al wat ek vra. En dis genoeg. Dis genoeg.